Hi guys, baie welkom terug by ons tweede sessie rondom die hart van gebed. As jy jou Bybel by jou het, blaai vir my na Matteus 6 van vers 5 tot 8 toe. Nou in ons vorige video het ons vandag die eerste punt genoem om te sê dat die hart of die rede hoekom ons bid is omdat ons verhouding met God wil hê. Kom ons kyk gou vandag na die tweede rede vir die hart van gebed. Jesus sê volgende ding, 'n baie interessante ding. Hy sê dat daar is 'n skat wat wag vir die wat in die geheime plek voor hom kom en bid. Nou, ek weet nie van jou nie, as Jesus sê dat daar 'n skat is, dan wil ek daai skat hê, want bo enige aardse skat is God se skatte van ver groter waarde as wat ons hier op aarde kan kry. So ek en jy soek daai skat. Maar die uitdaging van daai skat is ek en jy moet daai skat gaan kry in ons binnekamer, in die geheime plek. Volgende vraag wat ek vir jou wil vra is, waar sit of hoe lyk jou geheime plek? Baie van julle sal sê, man, dis my binnekamer, dis my koshuiskamer, of dis my kamer by die huis, of dis my flat se kamer, en ek maak die deur toe, en ek spandeer tyd saam met die Here daar. En is goed en wel, dis great as dit so is. Maar weet jy wat, ek het ook al agtergekom in ons nuwe generasie, ons lewende generasie, dat van waar, as ek in my koshuiskamer gaan sit, dan bring ek eintlik maar die wêreld saam met my al in. En dit word amper weer soos die straathoeke, want Facebook is daar saam met my. Die internet is saam met my, Instagram is daar saam met my, en voordat ek dit weer kyk, het ek nou net gebid, en ek dink, joh, cool, hier is 'n goeie gedagte, want Facebook kyk die gedagte, of ek neem 'n foto van dit wat ek lees, en ek share dit met die wêreld, en ek moet sê, wanneer ek en jy dit doen, dan het ons reward, nee? Ons kry ons skatte vir mense, ons kry ons beloning vir mense, want hulle erken dat ons besig is met God, en God sê, dis wonderlik dat ons dit soms, dit is great dat ons staf met mense deel, maar soms is ons binnekamer eintlik maar soos die buitewêreld. Ek het al beleef in my eie lewe, dat dit partykeer is my binnekamer, juis buite. Partykeer is my binnekamer wanneer ek vroeg in die oggend opstaan, en wanneer daar niemand is nie, en ek besluit, ek vat my huissleutels, en ek gaan loop om die blok, en ek spandeer tyd in gebed, waar daar geen ander goeders is wat my aandag kan aftrek nie. Of partykeer is dit wanneer ek besig is met iets, en ek kan daai ding gebruik om so te fokus op die Here. Partykeer sit ek in my kantoor en ek gaan in lunchtyd of wanneer ook al ek 'n paar minute het en ek spandeer tyd in gebed. My vraag is, hoe lyk jou binnekamer? Hoe lyk jou geheime plek? Is jou geheime plek 'n plek waar net jy en God is? Waar die wêreld buite is? Waar jy 'n skat bymekaar kan maak omdat jy bid in die geheime plek?